Let's pray. Kom ons bid. Lord, we want to thank you for the privilege of being together as a family, vir die geleentheid om saam te wees as 'n familie. Here, dankie vir almal wat hier is. Here, ek wil voor U neerbring en I want to bring in front of you every person that made time to be here today. Lord, everyone is carrying their burdens. Everyone is carrying stuff that's worrying them. Everyone is carrying sicknesses in the body. Almal het probleme, almal het siektes, almal het dinge wat hulle nie sommer oor praat nie, wat hulle nie ander belas mee nie, Vader. Ek wil bid dat die elkeen sal ondersoek wat vandag hier is, Vader, en die wat ook nie hier is nie. That you be with them, that you investigate them, Father, and you strengthen them, and you carry them through these times. We know the problem only persists for a while. Then comes the light in the end of the darkness. Ons weet altyd as lig aan die ander kant van die duisternis. Ons weet U is altyd vir ons, wie kan teen ons wees? Seën hierdie diens, bless this word, bless the hearers of the word, so that we become doers of the word and not hearers. Help ons om te doen wat ons hoor, Vader, nie net te hoor nie. Ons bid dit in Jesus naam. Seën hierdie samesyn. Heilige Gees, U is welkom in ons midde. Holy Spirit, you are welcome. Amen. Daar's altyd 'n gesegde gewees, I'm going to ask you the question, you give me the statement that we use. As iemand baie naby aan jou kom, en hy is so naby, maar hy doen dan dinge verkeerd. Kom ons vat dit 'n naby familielid, 'n naby vriend. Dan noem jy hom 'n wat? Irritation. Okay, 'n irritation. Daar's 'n gesegde, 'n sinnetjie. There's a sentence that they use. It's in the Bible as well. We get warned about it by Paul and Peter. As iemand so naby aan jou is, hy maak asof hy jou vriend is, maar sy gedrag agteraf is teenstrydig. Hy steek jou neer. Okay, dis wat hy doen, ja, maar wat is hy gesegde wat ons gebruik? Who can think of the saying that we use? Okay, skyn, alles is reg wat julle sê, maar ek soek die gesegde. Dis die onderwerp vir die preek vandag. Okay, ek gaan die tweede deel vir julle sê, dan sal julle weet. In hy sin is iets van 'n skaap. Skaapsklere. With the wolf. Okay. They call a person like that a wolf in sheep's clothing. En dis die onderwerp vir die preek vandag. Alles wat julle gesê het is reg. Dis hy skynheilige ou, irriterende ou, dis hy ou. Hy so naby aan jou. Dis snaaks dat Jesus op 'n stadium, Jesus had in one part, he said that to the church pastors. Hy het dit vir die pastore gesê. Jy's 'n wolf in skaapsklere. Julle is wit gepleisterde grafte. Julle is mooi buite. Die grafsteen is baie mooi opgepolish. Al die regte goed staan daarop. Maar dit wat julle doen, want daai selfe fariseërs en skrifgeleerdes het kerk gehou vir die mense. Nou kan julle hier sit, né? As jy nou lekker kry, dan sê jy, ja, jy praat nou met jouself. Onthou net een ding, as ek preek, praat ek eers met myself. Ek preek nie vir julle nie. As ek preek, sal ek wil hê jy moet altyd leer. If you listen to someone preaching, first of all, the one thing that we always do in church, ek weet nie julle nie, okay? Ek en my vrou dit gedoen. As die pastoor preek, dan sit my al so getik, en sy praat met jou. Ek het dit al met haar gedoen. En, het julle dit al gedoen? Het jy dit al gedink? Okay, kom ons kom nader aan die huis. Have you thought that? Yeah. You did it last week. When I said something, you looked at him and said, yeah. So verstaan jy, ons almal het die geneigtheid om dit te doen. Maar dis die verkeerde houding om by 'n kerkdiens in te kom. That's the person that walks into a church service and walks out empty. Because you came in to get word for other people and not yourself. Jy sien as jy kerk toe kom, moet jy kerk toe kom met een ding. Jou en God. I want to hear the message for me. And whatever it pertains to me, wat te doen het met my, gaan ek my eie maak. Wat mooi is, gaan ek lag oor. Wanneer jy nie meer lag nie, dan weet ons praat met jou. Wanneer 'n ou dikbek raak, dan weet jy praat met hom. Maar die Here kom en hy sê op 'n stadium vir die fariseërs en skrifgeleerdes, julle is wolwe in skaapsklere.
Hy sê, julle preek al hierdie goed vir die mense wat hulle moet doen. Maar julle steel die offerandes. Besef julle dat dit die pastore en hulle kinders en familie was, wat in die kerk ingeklim het deur 'n gat onder deur die vloer, en hulle gaan sit, offers neer, vir 'n God, wat nie ons God is nie, dan klim hulle onder deur die vloer, en hulle gaan vreet die goed op, en dan sê hulle van die mense, hierdie God was baie bly, oor hierdie offers, meantime is dit hulle wat dit vreet. Toe kom Daniel op 'n stadium, en Daniel gooi as oral op die vloer. Daniel threw ash all over the floor. En die volgende oggend toe hulle weer kom met die storie, maar die God is bly oor die offerande. Toe sien hulle al hierdie klein voetjies, hy saw these little footsteps in the ash, and bigger footsteps in the ash. And they determined it was the priests that came in with their children and family and ate the stuff during the night. Gebeur daai bedrog nog steeds om ons? Ek dink so. Ja, Definitief. ja. Kyk maar daar's 'n interessante ding, as ons praat oor wolwe en skaapsklere. Dis snaaks dat Adam en Eva in die tuin was, en in die begin sê dit, kom die duiwel en hulle sê hy was slinkser as al die ander diere, en hy het Adam en Eva mislei. En daar's 'n versie in die Bybel, there's a verse in the Bible, 1 Peter 5 verse 8, wat sê, wees waaksaam, wees wakker, want die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Wat het hy eintlik vir ons gesê in daai vers? Besef jy, meeste mense het nie die guts om, JJ, as ek 'n probleem het met jou, Trevor, ons het nou die dag daaroor gepraat, Frans, in die ou dae het ons baie ek het dit baie genoem, en ek gaan dit aanhou noem, totdat julle die boodskap kry. Hoekom preek pastore oor en oor dieselfde boodskap? Want hulle doen dit nog nie. Die Here sê die hele tyd dieselfde ding vir my, want ek moet dit regmaak. Maar, in die ou dae was dit so gewees, as ek 'n probleem met jou het, is ons ou manne was gutsy, hoor. Want ons sou gegaan het, oom Willie, ons sou na die ou toe gegaan het. Ons het nie fone gehad om te chat en skinder nie. Jy het na die ou toe gegaan. Kyk, ons het gewag vir die volgende fight, is ek reg? We were brought up in the army and in the police, flip, ons soek die fights. My vrou het altyd gesê, die moeilikheid soek jou. Trouble is looking for me. Maar ons het na die ou toe gegaan, en ewen ons vrouens, al het hulle gesprekke baie langer gevat as ons. Want die mans het na mekaar gekom en sê, Frans, JJ, ek hoor jy sê hierdie van my, het ons 'n probleem. En as ons een gehaat het, wat het ons gedoen? Ons sorg dit uit. Ons hardloop nie hof toe en maak sake nie. Die polisie het nie baie werk gehad in ons daar nie. Ons het dit self uitgesorg. Klap die rook uit mekaar uit, we smack each other. Ek kyk gisterand 'n movie, ek dink dit was op 'n movie, waar die vrou sê, how does this work? Die twee ouens, ja, dit was 'n movie, Territory. Hulle sla die rook uit mekaar uit in die bar. Slat mekaar stukke. Die volgende aand, speel hulle saam pool en lag. Sit die vrouens by die bar. Ja. Hulle het die rook uit mekaar uitgeslaan gisterand. Nou suip hulle saam. Nou speel hulle pool. Now they're playing pool. That's why the Bible says become like a child. These two can fight now. And then 10 minutes later they're playing together again. We became too big for our shoes. Ons het nou geleer om fone te gebruik en te skinder. Jy sien, in die ou dae het ek na jou toe gekom en vir jou gesê, JJ, het ek en jy 'n probleem. Charmaine, jy na Jolly toe gegaan en gesê, het ons 'n probleem. Die duiwel het reg gekry wat hy wou, né? Dis hoekom ek sê, hy het nie 'n job nie, het hy. Ja. Want ons klim op die fone. En besef jy as jy op die foon klim, dis soos 'n domino effek, een na die ander. Het jy al 'n eksperiment gedoen waar jy sit en dan sit jy 10 mense in 'n ry en ek sê vir Trevor in sy oor ietsie. Teen die tyd wat jy by die 10de ou kom, is daai kort storie wat ek Trevor vir, het almal hulle stukkie aangelas en is 'n kort verhaal. People change the story. Maar as hy praat oor die wolwe en skaapsklere, en dan sê hy in 1 Petrus 5 vers 8, wees waaksaam, wees wakker, want die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Hy het ons gewaarsku.
Daar gaan mense om ons wees wat baie geraas maak. Hulle sal niks doen nie, maar hulle gaan geraas maak. Nou hier's waar die wolwe in skaapsklere mooi inkom in 'n preek in. Paul travels all over the world and he starts churches in Ephesus, in Galatia, in Mesopotamia, in Korinthe. Een van sy grootste kerke word in Korinthe gestig. Nou wat Paulus gedoen het, hy bly vir 'n rukkie daar, hy leer iemand, hy sê, jy vat oor, jy preek. En hy gaan na die volgende. Paulus, as jy sy roete gaan check, het getravel hoor. Daai man het getravel op voet. Ons sê nou die dag, ons wit mense klaar met 'n brood onder die arm. Want die swarte staan en wag vir 'n taxi, hy moet werk toe gaan, maar hy gaan werk toe met 'n taxi. Ons ry 'n kar en ons klaar nog steeds. Maar hy skryf die volgende woorde aan Korinthe, want toe hy nadat hy hom gestig het, jy sien 'n wolf in skaapsklere, net om die by te sê, kan iemand wees soos jou vrou of jou man? Wie ken vir Priscilla en Aquila? Wie weet wie dit is? They influenced each other to lie to Peter about the money that they got selling their place. Because everybody sold everything. Nobody's going to have more than each other. When the first church started in Acts 2, wanneer die eerste kerk in Handelinge 2 begin het, toe besluit al die mense, hulle gaan alles verkoop en onder mekaar verdeel. Priscilla en Aquila onderneem toe onder mekaar, hulle was mekaar se wolwe in skaapsklere. Dis my vrou, dis my man. Plaas van om soos Adam, presies wat met Adam en Eva gebeur met hulle. Plaas van die man wat sê, weet jy wat, nee, ons gaan nie lieg nie. Nee, ons gaan nie die vrug pluk nie, want die Here het gesê nee. Doen hulle dit in die eerste kerk, die nuwe kerk in die Nuwe Testament, presies soos in die tuin van Eden. Hulle lieg vir Petrus. Wat is hulle prys wat hulle gekry het? Dood neergeval. Pas op saam met wie jy rondhang. Pas op vir die wolwe wat jou beïnvloed. Pas op. Want daar's 'n goeie teken van twee mense wat saam dood gegaan het. Hy sê, hey, Petrus sê, hey, die manne wat jou man weggedra het, nou net hier voor die deur, gaan jou ook wegdra. Ons dien 'n sagte God, né? Dink julle hy vat nonsens? Genade laat dit toe tot op 'n punt. Maar pas op as God sê genoeg is genoeg. Want God is nie ons parlementslede nie. As hy sê genoeg is genoeg, en jy pak slaag kry. Hoor my. Ek weet hoe dit voel om by hom pak slaag te kry. Nou kom hy. Hy het nog nie na Korinthe toe teruggegaan nie. He never went back to Corinthia. But now he wants to go back for a certain reason. Hy sê die volgende woorde. Hy vra hulle die vraag, wat wil julle hê? Nou luister mooi, as 'n pastoor dit vir iemand sê, het jy gesien hoe wip mense hulle. Nou hierdie is die pastoor wat dit nou vir die kerk van Korinthe vra. Wat wil julle hê? Moet ek met die roede, met kwaad na julle toe kom? Of met liefde in gees van sagmoedigheid? Nou moet jy jouself afvra, hoekom sal hy so iets sê? Want hy vra hulle, hoe wil julle hê moet ek kom? Moet ek nice met julle kom praat? Of moet ek die hel in raak? Want, hier kom die want, hoekom hy die vraag gevra het. Hy sê, luister mooi na die volgende sin. Want ek het verneem, julle het julle laat inkom, mense wat tweedrag saai, mense wat onmin saai, mense wat skinder, mense wat hoerery bedryf. Hy noem 'n klomp goed. Hy sê, weet julle hoekom het ek julle nog nie met vaste spys? Ons het altyd gesê, ek gee nie vir jou steak nie, want jy kan nog nie melk drink nie. Jy sien, steak is 'n luxury. Maar is vir die ou wat daarvoor gewerk het. Melk kan jy enige koei daar buite gaan kry. Jy sien, Paulus sê vir hulle, hoe wil julle hê moet ek na julle toe kom? Moet ek altyd net kom mooi praat? Of wil julle die kwaai Paulus sê moet kom?
Want die kwaai Paulus sê, daar's 3 soorte pastore. Die enetjie, the one that talks to you nicely. Die enetjie wat bietjie harder met jou raak. En dan sê Paulus, wil julle hê hierdie een moet na julle toe kom, die een wat jou die vuur uit gaan ruk. Hy raak bietjie gemeen in wat hy wil doen, hy wil jou nou die boodskap laat kry. Nie soos die ouens wat slange in hulle preke sit en 'n puntdraai bewys nie, of doom op mense sprei nie. Dis net plain stupidheid. Enjoy yourself. Daai ou wat die slang gepik het, he met Jesus. You wanna play with a snake? Enjoy yourself. As jy dom wil wees, moet jy die prys betaal. Maar hy sê, luister na die sin wat Paulus hier skryf. Julle het onder julle laat inkom. Mense wat tweedrag saai, onmin, hoerery bedryf. Vang jy hierso? Hy sê, dis jou skuld. Hy sê vir die kerk, dis julle skuld. Julle het dit toegelaat. Julle het dit laat inkom. Julle het dit nie aangevat soos ek julle gesê het nie. Ek het julle al die jare geleer, as iemand dit doen, spreek hom aan, waarsku hom alleen, vat 'n getuie of 2 saam, waarsku hom, en dan sê hy wat? Draai jou rug op hom. Ja. Nee, af. Het julle agtergekom wat het gebeur met Lot se vrou toe sy omdraai na waar sy haar rug moes gewys het? Die tannie staan nou nog daar. Dat pilaar. She's still standing where she froze. Baie Christene staan nog steeds waar hulle gevries het. Hulle het nog niks verder gegroei nie. Maar die Bybel sê uitdruklik, Paulus sê vir jou, waarsku hom, warn him. Nou my kinders het nooit daai voorreg gehad nie. My children never had that privilege. Ek het net vir jou gekyk, dan neek ek jou. But the Bible says in the church, warn a person, take 1 or 2 witnesses with, warn him again. And if he persists in what he's doing, turn your back against him and treat him as an outcast. Dis 'n belaat. Jo, dis Nuwe Testament. Dis nie Ou Testament nie, mense. Dis die eerste kerk wat gestig is deur God, deur Paulus en deur Petrus. So wat sê Paulus hier? Ek het julle al hierdie goed geleer. Maar julle gaan so wragtig en gaan hou aan daarmee. Hoekom het julle nie, julle leiers in die kerk, nou praat hy met die leiers, hy sê, hoekom het julle hulle laat inkom onder julle? Hoekom het julle hulle, why didn't you warn them? Why didn't you warn them in front of witnesses? Why didn't you chase them away? Is dit nie partykeer wat ons met paar wolwe en skaapsklere om ons moet doen nie? Jy sien, ons het die geneigtheid om in 'n preek te sit en te dink, ja, jy preek nou eintlik vir jou man. Hy preek vir my man, of hy preek vir my vrou. Dis die stupidste ding wat jy in 'n preek kan doen. Because a sermon is meant for you and God to have communion at that time. 'n Preek is vir jou en God, nie vir jou en jou man nie. Die Bybel sê, eendag, Willie, sal jy alleen voor God staan. Mariaan gaan nie langs jou staan en sê, en na 1000 woorde praat met God nie, want God weet alles in elk geval. So net, jy gaan nie langs Trevor staan nie, jy gaan nie langs jou vrou staan nie, you're not going to have somebody next to you. Die Bybel sê, jy sal alleen daar staan. En jy gaan verantwoording moet doen vir dit wat jy gedoen het op aarde. You see, we have to get to a point where we start making the relationship with God personal. Waar ons die verhouding met God persoonlik maak. There's only one dad on earth that will never leave you and never forsake you. That will never make mistakes. Daar's net een pa. Sy naam is God. Almal op aarde gaan foute maak. Get that in your head. Daar's nie 'n persoon wat nie foute gaan maak. Ek kry myself elke nou en dan sit ek tussen mense en dan praat hulle, dan maak ek 'n comment, dan dog ek myself afpeer. Shut by the up. Why did you say anything? Dit was nie nodig nie. Okay, ek bly nie stil as iemand stupid is nie. Maar as hulle skinder, dan kry ek myself, dan sê ek iets, dan dog ek, hou jou bek.
Just keep quiet. Dan kom hierdie vers by my op. Vanoggend toe ek sit, toe sê die Here, jy het dit toegelaat. Moenie iemand anders blameer of God blameer nie. You allowed it to come into your vicinity. Jy sien, dis waar selfbeheersing inkom. Een van die vrugte van die Gees. Self-control. Wat sê die Bybel oor jou mond? Sjoe, Wag vir jou lippe. dis soos 'n klein roer. Maar as daai roer van 'n skip so maak, draai daai groot skip. Dis presies wat jou mond maak. As jy hom oopmaak, draai jou liggaam ergens heen. Jy sien, ons moet leer om die Bybel te vat en ons moet pas op wie om ons is. Jy kan baie mense nie stop om jou te wees nie, maar jy kan baie mense stop om jou te kuier. Om kamp op te slaan. Jy sien, baie keer is dit, it's an act of love to turn against a loved one. Klink dit snaaks? Ek kan jou duisende plekke in die Bybel wys waar dit gebeur het. I can show you 1,000. Weet jy wat die grootste probleem met meeste kinders? Goeie gawe ouers wat hulle chommies is. Parents that are their children's friends, not parents. Ek het altyd met my kinders gesê, ek is nie jou chommie nie. Jy praat met my soos jou chommie, ek klap dit uit jou mond uit. You treat me like that, ek gaan vir jou leer, ek is nie jou chommie nie. Ek sien te veel vandag, jy sien dit meer onder die vroue, maar as mans ook, waar vrouens saam met hulle tienerdogters alles doen, hulle wil dieselfde lyk. Jy word oud, get over it, alles sak af en hang. Jy lyk nie soos jou 16-jarige dogtertjie nie. You're getting old, sy gaan ook oud word. Really. Ek kan dit nie oor dit kry as mense nog jonk wil ek nie. Ons het nou die dag iets gekyk, oor dit was ook op hy territory, snaaks genoeg. Waar die vrou, Jolie het toe iets gesê, het was op YouTube, waar hulle die ding wys, waar sy 'n ouma word. Nou, die tannie lyk nogal, alright, blonde hare, so jy kan sien, die gesiggie word opgemaak, 100%. Maar dit het meer vir my gelyk, asof hierdie een van die vrouens is, want sy het nie baie impressed gelyk met die idee dat sy 'n ouma word nie. Ek sê vir Jolie, mense sal sweer, sy wil nie ouma genoem word nie. Het jy al mense gehoor wat sê, moenie my oom noem nie? Ja. Noem my oom, dis vir my 'n eervolle, ek het hard gewerk, ek het 55 jaar gewerk om 'n oom te wees. Call me uncle, I love it. Yes, kom, noem my oupa. Ek wil hê my kleinkinders moet voor almal vir my sê, oupa. Hey, dis my kleinkind daai. I want to let the people know ek word ouer. Flip, ek wil nie jonk bly nie. Weet jy wat stupid goed het ek gedoen toe ek jonk was? Ek wil dit nie weer doen nie. Maar lyk my hierdie 50-jarige tannies wat so jonk wil lyk, né? Sy hou aan om stupid goed te doen. Jy sien, die beste ding wat jy baie keer vir mense kan doen, wat aanhou met stupid goed, wat aanhou, soos Paulus sê, nou sê ek dit vir julle, moenie die mense onder jou toelaat, wat tweederig en onmin saai nie. Daar is al genoeg gepraat, die Bybel sê, draai jou rug op hulle. Moenie hulle aandag gee nie, want jy kan net iemand aandag gee as jy vir hom kyk. Draai weg. Ek het nie tyd vir sulke rubbish nie. Verstaan een ding mooi. Dit, Paulus sê nie, hulle het onder julle ingekom nie, hy sê julle het toegelaat. Nou ek weet is nie julle nie, so moet dit nou nie persoonlik vat en met my mou nie asseblief. As julle wil mou, praat vanaand met die Here en praat met Paulus, hy is daar by God. But we allow this stuff into our lives. Weet jy vir wie moet ons daar wees? Jesus, ek sluit af hiermee. Jesus is besig om te preek. Nou gaan ek jou sê vir wie moet jy hier wees. Jy's nie vir jou kinders nie. Jy's nie vir jou kleinkinders nie. Dit is 'n perk. Dis net 'n geskenk wat God jou gee. Maar Jesus kom op 'n stadium en hy preek. Kerk sit vol. Nou sit hierdie man en hy preek vir al die kerkleiers en hy preek vir die kerke. Hulle sê daar was nie 'n plek om te staan eers in hy kerkdiens nie.
Die mense het buitekant gestaan. Kyk, kom ek vra die vraag, kos kyk wie lees hulle Bybel. Wat het daar gebeur? Who knows what happened there? Die 2 brode en die visse. Nee, dit was toe hulle honger was. Pick and Pay was toe. But, no, Jesus is having this great sermon. They say there's not even a place for somebody to stand, everybody's standing outside the place. Nou imagine, daar moes baie mense gewees het, as Jesus op 'n stadium 5000 mans gevoer het met 2 brode en vissies. Hulle sê daar moes maklik 13,000 mense daar gewees het. Die vrouens het definitief saam gegaan, want vandag gaan vrouens meer kerk toe as mans. Ek glo daai tyd ook. Baie mans is lui. Hy sit by die huis, word dik voor die TV. Dan wil hy weet hoekom kan hy nie meer werk in die dag nie. Maar so he's preaching the sermon, not a place to stand. Hier kom 4 chommies met hulle buddy aan. Ja. Weet jy wat doen hy chommies? Breek die dak oop. They break open the roof. They lower their buddy through in front of Jesus. They made a plan to get him to Jesus. Hoeveel van ons maak 'n plan met die mense om hulle by Jesus uit te kry? Of gee ons maar op? Hoeveel keer het ek al by 'n kerk gekom en sien ek die hek is toe, dan sê ek, die hek is toe, ek gaan nie kerk toe nie. Ek sal nie hoed en pla totdat hulle oopmaak vir my nie, want ek wil daai diens bywoon. Jy sien hulle, they break the roof open, they lower their buddy in front of Jesus, and the miracle happens. Their buddy can walk forever. He's been lame his whole life, he can walk. Hoeveel van ons maak 'n plan? Maar, dit is 'n interessante ding, Jesus preek hy diens, en iemand hardloop na Jesus, kom na Jesus toe en sê vir Jesus, wow, pla hom in die diens. Jesus was bietjie lekker ontstoke daar. Hy sê, jou ma en jou boeties en sissies is buite. Sê my gou, wat was Jesus se antwoord? Hy is besig met die harte te doen. Ek gaan jou gou lees wat is Jesus se antwoord. Laat julle nie sê die pastoor het dit gesê nie, okay? Nou moet jy sien as ek die verkeerde plek oopmaak, dan kan julle my nou. Okay, Matteus 19. Jesus sê, in my woorde, wat soek hulle buite? My broers en my susters is die wat hier is. Hy het dit van Maria gesê, ek dink die Rooms-Katolieke het baie gelyk as jy daai ding preek nie. Hy vertel vir haar, wat soek jy buite? Jy moes hier binne gewees het. My familie is Johannes wat hier langs my sit. My familie is Petrus wat hier langs my sit. My familie is Jakobus wat hier langs my sit. Ja. Jesus sê dit vir sy eie ma en boeties en sissies. Kry ons die boodskap? Ja. Het jy al agtergekom die lewe stap aan? Maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak wat gebeur nie, die lewe stap aan. Have you realized life just carries on? Doesn't matter what happens. Toe my pa dood is, nee. Niks het stil gaan staan nie. Ek het hom baie gemis. Hoe vir ons so. As 'n verhouding nie uitwerk nie. Dan wil jy nog steeds by jou eerste girlfriend besig. Is jy? Verstaan jy? Die lewe het aangegaan. Weet jy hoe werk dit? Weet jy hoe werk God? If you allow him to walk with you, he heals, he restores, and he brings the new. Hy maak gesond, Ja. oor tyd, hy restoreer. As jy iets restoreer, maak jy hom heeltemal skoon en jy doen hom van vooraf. Dis wat God doen. En dan kom hy en dan gee jy iets niets. Charmaine, was jy voorheen getroud? Is jy nou getroud? Besef jy lewe stap aan. Partykeer kry ons iets beter, hè? Nie soos Jolie nie. Sy het agteruit geboer. Sy het 'n great man gehad. Nou sit sy met hierdie een. Maar ek het vrede gemaak met dit. Ek doen maar net my beste. I'm not getting it right yet, but I'll get there someday. If it's in heaven, I'll get there. Maar is snaaks hoe die lewe net aanstap. Ek het al mense gehad wat vir my gesê het,
Jo, ek weet nie wat gaan ek doen as my kinders almal uit die huis uit gaan nie. 10 jaar later, travel hulle die wêreld. Doen hulle eie ding. Dink jy regtig jou kind wat in die Kaap is, dink die hele tyd aan jou? As hy saam met sy chommies gaan baie kry, my laaitjie dink nie aan my nie, hy geniet sy baie kry, want sy pa het hom geleer, geniet dit. Die lewe stap aan, elkeen gaan in verskillende fases van die lewe in. Jy's 'n klein babietjie, ma en pa kyk na jou. You get as big as these two, mom and dad still looks after you. But you start doing your own thing. You start experimenting, you're doing stuff. Don't do stupid stuff. Because you're going to pay the same price as this dumb guy when I did stupid stuff. Dan trou jy. Dan betaal pa nog steeds. Nee, ek het daarom nie 'n probleem met my kinders nie. Maar, but understand one thing, life carries on. En dit stap aan. Ons kyk in die nou. Ja, my kind gaan waar sit dit? Wat gaan ek doen? Het ek nog al die pille in die kas? But then, eventually you find out, hey, but he's enjoying himself. She's enjoying herself. She's got a life. Dan, soos die Hallmark movies. Dan daag jou girl by jou voordeur op met hierdie tor wat sy mee wil trou. Ja. Die ma is, hy's so oulik. Die pa is my dogter. Jou flip en stuur om Jesus te ontmoet. Maar verstaan een ding, die lewe stap aan. Life carries on. Ja, hy wag vir niemand nie, hy kamp nie. The one thing that wants you to camp somewhere is Satan. Die duiwel wil jou hou soos Lot se vrou op 'n plek. God says, move forward, don't look back. Want dan kom healing, restoration, and a new life. You know, amazing is this when you get to a place where you realize, hey, ek like nie vir Jolly altyd nie, maar ek geniet my lewe hier saam met haar. Jy lieg. Maar ek geniet die lewe saam met haar hier. Al is sy een van die moeilikste mense wat ek ooit geken het. Maar, nee, ek lieg, sy is eintlik die maklikste. Sy was 'n cheap date. Sy is nou nog cheap. Maar, understand one thing. You have to live in the now. The Bible says, don't worry about the day of tomorrow. Eintlik wat die Here sê is, do you know what, Trevor? If you've got a problem, I'm your dad. Give it to me. But I can only work with it if you leave it with me. You can't give it and take it back. Give it and take it back. Dis wat meeste mense doen. Here, hoekom met jy? Want jy het nou net geskinder by jou 16 chommies. Nou, hoe wil jy met ek werk daarmee? Nou is daar 16 mense involved in een probleem. Jy het so pas vir my gemaak, laat 16 mense môre na my toe kom en by my hulp gaan vra. Want net jy dit kon gedoen het. Dit is flip en slim. Dit was nie deel van die preekie, maar dit is skerp. Weet julle dink, ek dink ek skerp. Maar verstaan een ding mooi, die Here sê ek is jou pa, give it to me. Allow me to fix it for you. Kyk, ek het nog nie die antwoord, nou dink iemand, jou rug. Ja, ek het nie die antwoord nie, ek praat baie met die Here daaroor. Ten toe aan is dit my om op my plek te hou waar ek nie kan weghardloop weer nie. Want toe niks fout was met my net ek voor die Here uitgehardloop. But you know, you must get to a point, jy moet op 'n plek kom waar jy besef, alles wat in jou lewe is, laat jy toe. Moenie mense blameer nie. Stop blaming. Stop playing the blame game. Get to a point where you realize who God is, what He can do. Daar's niks wat God nie kan doen nie. Maar hy gaan nie alles vir jou doen. Want hy weet wat dit met jou gaan doen as hy dit doen. God gaan vir baie mense nie 1 miljoen rand gee nie, want hulle gaan stupid goed doen daarmee. God gaan vir die ou wat nie na sy kar kan kyk en hom nooit was nie, definitief nie 'n nuwe bakkie gee nie. Jy kan bid tot jy blou is. Pas op wie om jou rond te toelaat. Pas op vir daai mense wat so mooi gesiggies het. Ek soek eerder die ou, Trevor, JJ, Frans, ek soek eerder die ou wat na my toe kom en sê, ek en jy het 'n probleem, nou sort ons dit uit. Ek soek nie hierdie goed om my, wat
Hulle voor jou, smile hulle. Ek weet ons het in Elysium nie sulke mense nie. Okay? Jy het nie sulke mense in jou familie nie. You don't have that kind of people in parliament. On TV they smile, they say all the nice stuff. Ek wil jou 'n bietjie sien na die diens, pastoor. Ja. Sê al die mooiste goed. But back at the ranch, agter jou deure toe is, dan beskinder hulle jou. Toe sê Paulus, hey, ek het julle 2000 jaar terug gewaarsku. Hou op hierdie mense toelaat in jou lewe. Ek het altyd gesê, die beste ding wat meeste ouers kan doen met 'n kind wat nonsens aanjaag is om hom te sê, ek het genoeg van jou gehad. Jy's nou in God se hande. Kom terug wanneer jy besluit jy wil regkom. Jesus het dit met sy ma en broers gedoen. Wat se boodskap kry ons daai uit? Met wie jy omring, hulle sê, goeie waardes word verwoes deur swak sedes. Spreuke sê dit. Is hy eintlik kom dit, it comes down to the point, if you put a rotten apple into a pile of apples, all the apples are going to turn bad eventually. Wat gaan gebeur as jy jou omring met swak mense? You're going to become a weakling. As jy jou omring met skinderbekke, wat word jy? 'n Skinnerbek. As jy omring deur mense wat altyd moeilikheid veroorsaak, wat word jy? Jy word deel daarvan. As jy jou omring met mense wat die heeltyd moan oor hulle siek is, wat word jy? Jy gaan nes hulle begin voel. Jy gaan morbied wees nadat jy met daai persoon gepraat het. Want jy voel jy moet hulle las dra. En eventueel word hulle las joune. Pas op. Pas op vir die wolwe in skaapsklere. Let's pray. Lord, we want to thank you for this message. Ons wil dankie sê vir die boodskap. Thank you that you spoke into our hearts, into our minds and into our being. Here, dankie dat U in ons lewens ingespreek het vanoggend. Laat elke ding wat in ons lewe kom, is ons keuse. Ons moet pas op wat ons toelaat. We must be careful of what we allow in our lives. Lord, help us to see the wolves in sheep's clothing. Om te kan onderskei wie is die wolwe in skaapsklere. En Vader, dit reg te hanteer deur die wysheid van die Heilige Gees. To handle it in the correct manner according to the Holy Spirit's leading. We pray your blessing over everybody. Bless this day, bless our family members, and bless every person that's here and not here. In Jesus' name. Amen. Amen.